Kom, John. Push it, push it. Kom. 45 seconds left. Dan wag 'n bietjie, wag net 'n bietjie. Op jou sê as jy 20 sekondes oor het. Kry jou self so lank reg. Net stabilise. John, jy sien nie glo nie, ek het 6 jaar terug begin met powerlifting. Eers IPF, dis een van die federasies, en toe het ek begin die koop. So hierdie is a suit, a powerlifting suit. Wereldkampioenskappe gedoen, SA kampioenskappe toe, COVID. Toe het ek laas jaar die eerste keer de strongman gedoen. En dis van my tweede een. Ja, so hoe voel jy nou dat jy die rekord nou gebreek, ne? Ja. So hoe voel dit nou? Baie goed, ongelooflik goed. Ek het nie gedink, ek gaan 200 maak nie. So ek het nou 220 gemaak. Die harde werk, ek kan klaar die skade voel hier. Nou wat gebeur nou, as jy nou, wat is nou jou volgende ding wat jy doen? En hou jy aan oefen of hoe werk dit? Ja, kyk, die volgende een, daar's 'n powerlifting competitie in Hermanus, by die Walvisfees. Nie so professioneel soos hierdie nie, so, en dan gaan ek 'n powerlifting competitie doen, die qualifier eerst en dan die SA kampioenskappe in September. Maar baie sterkte. Baie dankie.